Goeiedag en baie welkom bij vandaag de Royal Talk. We gaan aangaan met ons reeks oor die battles wat ek en jy fight. En vandaag wil ek vir jou sê dat ek en jy voorbereid moet wees vir die battles. Soveel keer in lewe maak ek en jy reg goed. Wanneer ons op vakantie gaan, dan maak jy seker alles is gepak. Wanneer jy uitgaan, saam met vrienden of familie, maak jy reg voor die tyd en jy trek aan en jy doen jou grimering en wanneer jy dalk moet reg maak vir 'n sekere sport wat jy speel. Jy oefen en jy berei voor en jy maak seker jy is fiks. Maar soveel keer gaan ek en jy in lewe in en ons wil hierdie battles gaan fight sonder om voorbereid te wees. Ons gaan in die wêreld in en ons is amper onvoorbereid en ek weet nie van jou nie, maar onvoorbereidheid geef my ongemaklikheid. Dit sit my in 'n mindset van, ek voel ek is nie reg nie, ek voel ek is nie voorbereid nie, en ek voel ek gaan nie dit kan doen wat ek nou moet doen nie. En dit begin vrese opsaal in my en jou hart, dit begin vrese kweek en ons kom op 'n punt waar ons dan sukkel om te vertrou. Sukkel om te vertrou op God en sy beloftes wat ons laas week van gepraat het. Maar God kom wys my en jou dat ons voorbereid moet wees. Hy kom wys my en jou dat hy ons ekoop en dat hy ons wil help om voorbereid te wees vir die battles. Ons lees in Lukas 22 vanaf vers 39 waar Jesus voorbereid, waar hy in hierdie tydperk ingegaan het net voor hy gekruisig is en waar hy sy hart gaan voorbereid, waar hy sy gees gaan voorbereid en versterk het. En ek lees graag julle dit sê, Jesus het uit die stad uitgegaan na die Olyfberg. Soos hy gewoond was om te doen, en sy disciples het hom gevolg. Toe hy op 'n sekere plek kom, sê hy vir hulle, hou aan bid, dat julle nie in die versoeking sal toegee nie. Jesus het hom toe van hulle af afgesonder, ongeveer 'n klip gooi ver. Daar het hy gekniel en gebid, Vader, as u wil, neem hierdie beker van my af weg. Nogtans, nie laat my wil nie, maar laat u wil geskied. Daar het hy 'n engel van die hemel aan hom verskyn en hom versterk. Terwyl hy intense angs beleef het, het Jesus nog ernstiger gebid. Sy sweet het soos druppels bloed geword en het op die grond gedrup. Nadat Jesus van die gebed af opgestaan het en by sy disciples gekom het, kry hy hulle aan die slaap, gedreineer en hartseer. Hy sê te vir hulle, waarom was julle aan die slaap? Staan op en bid dat julle nie die versoeking tot die versoeking sal toegee nie. En wat ons moet besef is dat ek en jy ook in die lewe onsself moet voorberei. Ons moet tyd in gebed spandeer en vir God vra om ons te versterk. Ons moet tyd in gebed spandeer en elke dag wanneer jy jou dag begin, moet jy jouself so voorberei vir dit wat voor lê in hierdie dag. Ons moet ons harte voorberei en vir God vra om saam met ons te gaan. En 'n amazing ding wat ons hierdie kan doen is deur die wapenrusting. Om elke oggend wakker te word en die wapenrusting oor jouself te bid. Die wapenrusting ekoop my en jou om ons harte en ons gedagtes te beskerm. Dit ekoop ons om in daai regverdigheid te staan wat God oor ons spreek. Om die aanvalle wat die vyand teen ons het te weerhou. Dit sal nie sin maak vir enige persoon wat in die weermag is om sonder sy equipment, sonder sy geweer en sy toerusting in te gaan nie. Hy is voorbereid en hy weet hoe om met die geweer en goed te werk. En so is dit vir my en jou ook. Dit maak nie sin vir my en jou om 'n dag in te gaan sonder om voorbereid te wees vir die battles wat gaan kom nie. So daar waar jy is, kom ons lei die oor en dan bid ek. Here, baie dankie dat u vandag vir ons kom wys dat ons voorbereid moet wees. Dat ons nie in 'n dag in kan gaan sonder om ons harte voor te berei vir dit wat u in en deur ons wil doen aan daai dag nie. Here, in die battles gaan kom en dit gaan partykeer voel of ons in hierdie oorlog gestryd is. Dit gaan partykeer voel of ons op 'n plek kom waar ons nie meer weet wat se kant nie. Maar Jesus, dankie dat u die perfekte voorbeeld vir ons kom stel het van wat om te doen. Dat ons harte moet voorberei en mag ons nie soos die disippels wees wat aan die slaap raak nie. Mag ons nie wees soos die disippels wat onder daai versoeking geval het nie, maar Here, mag u ons versterk. Heilige Gees, mag u saam met ons gaan en mag ons weet dat u ons die equipment gee. Mag ons elke dag ons wapenrusting aantrek en mag ons dit gebruik om die weerstand wat die vyand bied teen te staan. Om elke aanslag wat hy oor ons lewe het in hierdie battle, dat ons dit sal teenstaan en sal weet dat ons in u autoriteit staan. Dankie Jesus vir alles wat u vir ons doen. Dankie vir die liefde en dankie dat u altyd saam met ons is in hierdie battles. Bid in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het en mag jy jou hart voorberei. Mag jy elke oggend opstaan met hierdie mindset om
voorbereid in elke dag in te gaan. En mag je toelaat dat God in en deur jou werk. Ons sien jou weer volgende week, selfde tyd en selfde plek.